vandag gaan ons hierdie dogtertjie gesiggie doen. Ek het 'n kopietjie gemaak wat ek op kan krap en die skaal of die rooster of grid kan opteken en 'n enetjie wat ek van gaan werk wat skoon is. Ons gaan hom onderste bo doen soos ons besluit het, sodat die regte brein kan inskop. Dis jou kreatiewe deel van die brein. Dis die deel wat jy moet gebruik as jy wil goeie resultate hê of as jy wil teken. Wat ons nodig het is 'n monteerbord en sagte pastelle en potlood as jy wil. Ek gebruik sommer die pastelletjies. Prestiek en 'n uitveer of soos in ons daar was dit wondergom. Dis as jy wil ligter maak of uitvee en as jy wil alles uitvee dan is dit lekker soos byvoorbeeld hierdie strepe gaan dit nou wegvat. En dan party mense is lief om hierdie papierstokkies te gebruik. Dit is as jy hom wil blend of jy hom wil insmeer. Jy werk met die skuinskuintjie. Jy kan ook met die puntjie teken. Vir klein fyn lyntjies. My papierstokkie is my pinkie. Ek werk hom lekker af. Ek gebruik nie hierdie nie, maar daar's baie mense wat dit gebruik. Goed. Ek het op die kleur besluit, want dan hoef ek net met donker kleure te werk. My lig is klaar daar, so my ligte kleure is klaar. Ek gaan wel nog op dit werk, maar my ligte kleure is klaar daar. Ek kon ook op donker monteerbord gewerk het en dan net met ligte kleure opgewerk het. Goed. Kom ons bespreek gou-gou hoe ek hom vir julle geteken het. Ek het nou al bietjie gaan teken. Net om tyd te spaar. Ek het 'n reguit lyn in die helfte getrek, weer in die helfte, weer, sodat jy blokke kry. Daar's omtrent so 16 blokke. Daar kan jy die lyne sien. Ag, so min of meer. Ek skat sommer met die oog. Ek gaan meet nie presies met die liniaal nie. En dan kan jy presies jou mond, neus, oogies reg plaas. Jy kan nou sien daai helfte lyn sny reg by die binnehoekie. Daai lyn sny reg by die binnehoekie. Dan weet ek my oogie moet daar kom. En jy kan self sien tot hoe ver hy gaan. Daar's 'n blokkie, moet gekry. Helfte en dan amper nog die helfte. Helfte, amper nog die helfte. So jy moet maar meet met jou oog. Die lyne help om hom te plaas, maar dan moet jy hom mooi skat in die blokkie. Jy kan ook sien die lyn van die oë is nie reguit nie, dis skuins, effens skuins. Hier is ook 'n lekker puntjie om van te werk is die neus. Hy lê op daai lyntjie. Hy lê op daai helfte van die lyn, ag daai halflyn. Hy lê op hom. En binne in tussen jou oë, binne jou tussen jou binnehoeke van jou oë is nog die wyte van 'n oog. Dit help ook. Die binnehoeke van 'n oog wys hoe wyd jou neusie is, maar die gesiggie is bietjie gedraai. So die een kant gaan groter wees as die ander helfte van die gesig. Goed, ek gaan nou, daai is nou al so bietjie geteken. Ek gaan hom nou wegvat. Ek wil nog graag voortgaan en begin inkleer. Ek gaan eers by die oë begin. My is die lekkerste plek om te begin. As dit reg is, dan weet ek alles is reg, dan kan ek net aangaan. Die oë is vir my die belangrikste. Jy kan enige plek begin, enige plek. Persoonlik begin ek altyd. As ek skilder ook, die oë maak ek altyd eerste plek. Nou die kleure het ek ook nou al voor die tyd bietjie gaan neerlê. Merkies gemaak sodat ek sien, sodat ek nie elke enetjie hoef te kyk wat se kleur is nie. Ek klaar sy kleurtjie op, so kan lekker kyk. Goed, wat ek eerste gaan doen
met ander woorde, my papier is lig, ek gaan net met die donker werk. Ek sal nou die agtergrond doen, ek wil net met die gesigie begin. Okay, ek gaan met die donker sjokoladebruin begin. Ek gaan die ooglid maak, want hy is donkerbruin. Nou, nog een lekker idee is as jy afteken, om nie jou kop die hele tyd so te gaan nie. Ou, breek jou konsentrasie. Jy moet net jou oog oplig en plaas. Dis lekker, dan bly jy die hele tyd op die lyn. Maar as jy die hele tyd jou ouse konsentrasie breek, dit moet gewoonlik in lyn wees. Dit werk baie lekker, jy moet dit probeer. Nou, ek het daai maar rof gedoen, nou kan ek veranderinge doen en sien as ek die lijntjie skeef gemaakt het, ek kan hier bijvoorbeeld sien, hy gaan 'n bietjie meer opper, hier so ook. En soos ek gesê het, my pinkie is my papierstokkie. Goed, hier binnen in die binnenhoekie is daar ook donker. Ek gaan dieselfde met die ander oogie doen. Ek gaan nou baie fijn werk, want ek wil het realisties hê. Nou hier sien ek baie donker. Hy gaan tot daar uit. Hy gaan tot daar onder die oogie in. Werk vreselik my vingers, is my papierstokkies. Jy kan ook potloodjie of 'n pennetjie en 'n bietjie toiletpapier opsit en dit omsmeer as jy wil. Daar's baie maniere. Nou sien ek ook hier by die oogetjies is baie donker, tot hier by die neusetjie af. Stelletjie piekie, hy is piekie lang, dan krap hy waar hy nie moet krap nie, so ek gaan 'n stukkie afbreek. Goed. Gaan we terug na hierdie eentjie. Sy ook een bietjie donker. Die kop pink ook hier by hierdie vel kleur. Ek het 'n nat handdoekie en die ander kant sy lekker droog, net om my ouse hande skoon te hou. Nou soek ek daai selfe pink wat ek in die oogetjie sien. Ek gaan klomp kleure oor mekaar sit. Dit is baie tydsaam as 'n ou realisties wil werk. Baie tydsaam. Selfe doen op die kant. Die oog lyk nie dieselfde nie. Hier is ander skaduwees en kleure as om daai oogie. Maar net mooi fyn kyk. Alles lyk maar na gemors in die begin. Alles begin met 'n gemors.
gaan ek so bietjie vel kleurtjie inbring. Dis omtrent so. So kleurtjie. Die ligte kleur van die karton help nou baie om die vel kleur lig te laat lyk. Dit spaar baie moeite. Is 'n bietjie oranje, so ek wil 'n bietjie sagte geel in hom inbring. Daar so 'n bietjie sagte geel al daar. Dis asof jy deur die kleure kyk en sien jy ander kleure raak. Ek sien geel. Daar's tot 'n bietjie groen op daar. Hier's weer pink. Daar's 'n bietjie meer oranje. Verbeelding speel ook 'n rol mee. En nou gaan ek bietjie wit oorsit net om hom weer te kry laat hy daai kleur is. Baie tydsaam, maar lekker. Dis een ding van pastelle, is 'n lekker vinnige medium. En jy kan lekker oor hom werk as jy 'n foutjie maak. Dis hoekom mense pastelle so geniet. Kyk hoe hy sagte kleur vellie kom nou hier. Bietjie in die hare in. Is jy mooi kyk, die wit van die oë is nie wit nie. Dis amper 'n sagte pink. Baie, baie ligte pink. Weer terug op dieselfde plek sit die kleure. Wat net daai bruin weer terugbring. Is meer 'n pink, is amper meer 'n donker pink wat daar aankom. Nou kan ek my ek het nou die basiese bruin ingesit, nou kan ek die presiese kleure opsit wat ek sien. Dis ook 'n pink. Dis laag op laag op laag op laag. Dis nie 'n vinnige storieetjie as mens realisties wil werk nie.
verder met die hare kompleet terug te haal. Ik ga niet zo lekker aan, ik wil graag die oe klaarmaak. Wees raak so gauw in een vervoering die weg van waar jy bezig is, want jy gaan so lekker aan, dan gaan jy niet lig en donker en jy sien jou kleure. Ek kom terug naar die oe. Dit is een baie, baie interessante kleur oe. Trek so punt soen toe. Mens denk altyd die oog is koel rond. Ha ha, kyk bietjie mooi. Hy trek so punt soen toe. Ek wens ek het nog 'n kleiner puntjie gehad. Nog so ekstra enetjie daar. So, as nou die lig val. Swart. Die pal in die middel. Ek
nog so swart, hierdie swart gebruik en nie te skade bietjie op die oog iris sit. Dan sak die oogie in onder die lid in. Ek het nou nie my klein pinkie saamgebring nie, ek vat maar die stoeltjie. Is bietjie helder, ek gaan 'n bietjie van 'n donker grys in hier sit. Dis beter. Wat nou kolletjies by, ons sal hulle nou wegkry. Bietjie beter, die swart net weer rond kry. Daar sê, dis beter. Nou gaan ek weer terug na die onderste lid van die oogies. Daar's 'n ligte streep en dan 'n donker skaduweetjie onder dit. So ek gaan eers die ligte streep weer insit. Goed, nou gaan ek met die velkleertjie aan die oogies is heel oké. Okay. Daai oogluikie gaan ek gou-gou weer terugtrek. Geduld hê as jy hierdie
holisties wil werk. Dit vat tyd. Laagie op laagie. En dan gaan jy te ver en dan moet jy weer reg maak. En dan maak jy die donker weer dood en dan gaan jy weer bo oor. Dis maar een laagie op laagie story. Die neus is vir my die moeilikste ding. Dit het nie 'n vorm nie. Dit is net skaduwee, skaduwee, skaduwee. Daar's geen lyne nie. En jou vorm kry jy net deur donker en lig. Dis die eienaardigste ding, net soos 'n oor. Daar's nie lyne nie, dis net skaduwee. Hier donker tot daar ligter, hier donker na lig, daar lig na donker. Waar 'n oog ten minste lyne het en lippe ook, maar 'n neus snaakse ding. Snaakse ding om te om in te kleer en te skilder. Mooi kyk na daai bruin lyntjie.
nogal onder die lippie lig maak. Daar is hy nogal baie goed.